is die Junie-eksamen om die draai. Gee hierdie kinders se ouers nie omdat hulle al vir 3 dae nie kan skool gaan nie. Leerlinge daag elke dag in hulle skoolklere op om te betoog teen die oorvol klasse by die skool. Gister het die betooging gewelddadig geraak en leerlinge van ander skole in die omgewing het daarby aangesluit. Ons het 3 in 'n bank, miskien 2 in 'n stoel, 3 in 'n bank. Anders staan, maar ons het nie furniture, ons het nie teksboek gekry nie. As klomp goed is wat ek kan tel. Ntomotlolo Kokola het 2 kinders in die skool. Een in graad 9 en 'n ander in matriek. Hulle sukkel. As hulle gaan by ander klas, hulle moet vat die stoele en hulle moet move by ander klas vir ander subject. So, nou hulle sukkel baie, maar anders hulle sit buitekant en skryf buitekant. Voornaam as hulle eksamen. Hulle sit, kom hulle sit mos 1-1. Nou hulle sukkel, hulle kry nie die genoeg space binnenkant nie. So hulle sit buitekant. Nou is ons bang, miskien is hulle koud. Nou is ons nou begin die winter. Miskien is er een dag en dan hoe sal hulle skryf? Die Wes-Kaapse Departement van Onderwys sê daar is plek vir nog 900 leerlinge in die splinternuwe Kraaifontein Hoërskool in Scottsdene, 5 km van hier. Is ver. En nou as ons begin somertyd miskien hulle kan try om te gaan, maar wintertyd is dit donker. Nou as dit geld om te betaal die taxi om te hier vanaf tot daai kant. En hulle skiet ook daai kant. Ek dink die mense, baie mense hulle weet van daai kant is regtig baie gevaarlik. Volgens Jessica Schalwer, die onderwysalliërse woordvoerder, is Bloekombosse skoolhoof opdrag gegee om nie meer leerlinge in die skool op te neem nie. Die departement gaan tugstappe teen haar neem. Dis nie net hier in Kraaifontein waar oorvol skole 'n probleem is nie. So wat 20,000 nuwe leerlinge trek jaarliks van die Oos-Kaap na die Wes-Kaap en 450 is nog glad nie van jaar geplaas nie. Die departement van onderwys in die provinsie sê hulle het eenvoudig net nie die mannekrag of begroting om almal te akkommodeer nie. Intussen bly die skool gesluit totdat die LER Debbie Schyfer 'n besoek hier aflê. Dit nadat gesprekke met verteenwoordigers van die departement nie gister volgens die ouers se wense verloop het nie. Die departement oorweeg nog wat hy gaan doen as die skoolboikot maandag voortgaan. Nadine Tron, Unis, Kraaifontein, Kaapstad.